Disippels loop langs mekaar. Vandag woensdag 24 februari, denk ons nou oor hoor en doen. Ons lees die bekende gedeelte in Jakobus hoofstuk 1 van vers 22. Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle julleself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat het sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelijk hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat die mens vry maak, en hom daaraan hou, en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Niks wat ons in die Bybel leer gaan vir ons enig iets beteken, as ons dit nie in ons lewens toepas nie. Waarskynlik weet die meeste mense wat hulle behoort te doen, wat die regte manier van leef is, maar hulle doen dit nie, want hulle weet nie. Ons almal hoor oor en oor en oor wat God in sy woord vir ons leer, en tog sukkel ons nog steeds. Die geheim is om aan te hou om te probeer, maar nie uit eie krag nie, wel vanuit ons verhouding met God. Daarom wat beteken dit om 'n doener van die woord te wees? Die woordjie doen kom baie voor saam met die woord, of saam met die Bybel dan. Lukas 6 vers 46, watter sin het dit, dat julle my aanspreek as Here, Here, en nie doen wat ek sê nie. Lukas 11 vers 27, terwyl Jesus nog besig was om te praat, het 'n vrou uit die menigte hardop uitgeroep en vir hom gesê, hoe bevoorreg is die vrou wat u aan haar lichaam gedra en aan haar bors gevoed het. Maar hy sê, nog meer bevoorreg is hulle wat die woord van God hoor en dit onderhou. In Johannes 13 vers 17, julle weet dit nou, gelukkig is julle as julle dit ook doen. Ons kan onsself maklik mislei wanneer ons baie kennis van die woord het. Dan dink ons, ons weet eintlik alles en voel nogal trots op hoe goed ons die Bybel ken. En terwyl kennis van die Bybel 'n belangrike instrument vir enige Christen behoort te wees, kan dit ook vir ons 'n struikelblok wees. As jou kennis van die woord jou nie help om jou lewe elke dag in ware navolging van Christus te leef nie, help daardie kennis niks. Die ander misleiding is as ons dink dat iets nie op ons van toepassing is nie. En dit gebeur maklik omdat die Bybel so lank gelede geskryf is en ons kan dink dat baie goed daarin nie meer op ons van toepassing is nie. En tot 'n mate is dit waar, want ons dra anderste klere en leef in 'n ander kultuuromgewing. Dis soos wanneer iemand daarop aandring dat ons presies moet leef soos Jesus geleef het. Dit is onmoontlik. En ons weet tog dit gaan ten diepste oor 'n ingesteldheid teenoor die lewe en om Jesus se manier van leef te vertaal vir die lewe vandag. Want steeds is liefde vir jou vyand en vergifnis en aanvaarding lewensbeginsels wat ons help om elke dag soos Jesus te leef.